Een van die interessantste Bybelverhale is seker die van Jona. Hier is 'n profeet van die Here, iemand wat deur hom geroep is en tog probeer hy sy roeping ontvlug. Nadat hy op 'n dramatiese wyse tot beter insigte gebring word en besluit om God se boodskap aan die inwoners van Ninive te bring, is hy skielik ontevrede. Hoe so? Want die inwoners bekeer hulle na aanleiding van sy profetiese woord en spring so die vernietiging vry wat hulle andersins te beurt sou val. Hier het ons die toonbeeld van 'n rustelose persoon, soveel so dat hy in 'n stadium uit pure radeloosheid uitroep: "Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe." Jona 4 vers 3. Jesus self verwys ook na die verhaal van Jona en sê: "Die mense van Ninive sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig." Hulle het hulle immers op die prediking van Jona bekeer, en hier staan een wat groter is as Jona. Matteus 12 vers 41. Groter as Jona was en is gewis. Anders kan hy nie ons verlosser wees nie. Hierdie week kyk ons na Jona. Kom ons kyk wat ons uit sy rusteloosheid en gebrek aan innerlike vrede kan leer. Welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, baie welkom by SSL waar ons die weeklikse les bespreek. Ons is hierdie week al by les 12. Ons is besig met die derde kwartaal van die jaar in 'n reeks Rus in Christus, Rus vir die rustelose. En ons is by ons tweede laaste les, les 12, wat vir 11 tot 17 September is. En die opskrif is die rustelose profeet. En ons het nog heel maand of die heel kwartaal gepraat oor rus, maar hierdie keer die rustelose profeet. Baie, baie interessante les hierdie. Ons geheueteks vind ons in Jona 4 vers 11. En daar kan jy aflei dat hierdie rustelose profeet Jona is, na wie ons gaan kyk. Jona 4 vers 11 lees dan so: "Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waarin daar meer as 120.000 mense is wat nie weet wat reg of verkeerd is nie, en ook nog baie diere." Ek lees weer Jona 4 vers 11: "Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waarin daar meer as 120.000 mense is wat nie weet wat reg of verkeerd is nie, en ook nog baie diere." Jona 4 vers 11. Ons sê weer welkom hierdie week aan leraar Herman Sutherland, wat saam met ons die lesie bespreek. Leraar, baie dankie dat leraar bereid is om leraar se insig en hoe die Here leraar gelei het in hierdie les met ons te deel. Dankie, ek is weer bevoorreg om hier te wees. Dankie leraar. Sal leraar sommer vir ons open met gebed? Ja, kom ons bid saam. Dankie. O Heer, dankie vir hierdie wonderlike lesse wat U op ons pad gesit het. Heer, waar ons meer kan leer oor rus en in rus in Christus spesifiek. Heer, lei ons terwyl ons vandag gaan kyk na die lewe van Jona. Heer, mag ons hierdie lesie deel maak van ons eie lewe en lesse hieruit leer om ons te verryk en voor te berei vir U koms, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Sondag 12 September se opskrif is op die vlug. Waarvoor vlug hierdie man leraar? Wel, hy vlug natuurlik van God af weg. So kom ons kyk gou-gou daarso na die lesie. Die profeet wat op die vlug is. Nou, Jona was 'n ongelooflike suksesvolle sendeling gewees. En ons moet besef eintlik dat ek sien hulle vra jy sal weet nie waarmee was Jona regtig besig gewees in die tyd toe God hom geroep het nie, maar eintlik was Jona al 'n profeet gewees voor God hom na Ninive toe geroep het. Hy was 'n profeet in die noordelike koninkryk en hy het geprofeteer oor die uitbreiding van die noordelike koninkryk van Israel. So in die tyd van hy het ook geleef in die tyd van Jerobeam die 2de, in die koning van Israel.
So dit is die tyd waarin Jona geleef het. En iets wat nog interessant is met Jona is dat Jona beteken in Hebreeus duif. En duif kan dan natuurlik gekonnekteer word aan boodskapper. So as ons nou na die hele storie kyk van Jona, kan ons sien dat God wou gehad het dat Jona 'n opgaande duif moes wees na Ninive toe. Maar natuurlik het ons gesien dat Jona het nie sy naam volgestaan in hierdie verhaal in die boek van Jona nie. En hy het ver lengtes gegaan om eintlik weg te vlug van hierdie roeping en om sy naam vol te staan en toe word Jona eintlik 'n afgaande duif. En jy weet, Ninive is noordoos van Jerusalem en so letterlik wou God gehad het dat Jona moes opgaan na Ninive. Jona besluit toe nee, wat hy gaan wegvlug van die aangesig van die Here af en hy gaan af na Jaffa toe. In Engels noem hulle dit Joppa. En hy gaan klim in 'n skip in af. En toe is God nou natuurlik nie klaar met hom uit die groot storm toe gesien soos ons later sou sien, maar in hierdie storm toe gaan klim Jona nog dieper af in die onderste dele van die skip. So letterlik was hierdie Jona 'n afgaande boodskap in plaas van 'n opgaande profeet. En dit het hom natuurlik duur gekos en hy kon God baie moeite gespaar het. En net nog 'n interessante feit is, van Jerusalem af tot by Ninive was net 550 myl. Dis omtrent 800 en iets kilometer wat hy moes gegaan het om die boodskap te gee. Maar Jona besluit hy wil na Tarsis toe gaan. Tarsis is 2500 myl van Jerusalem af. Kyk net wat se ver lengtes het hy gegaan. Amper 4000 kilometer besluit hy nee, dit hy gaan eerder 4000 kilometer op 'n skip wees in die gevaar as wat hy net die 800 kilometer moes afgelê het om hierdie boodskap aan Ninive te gee. Nou, historiese en argeologiese bronne toon dat die nuwe Assiriese heersers wat die ou nabye ooste gedurende die 8ste eeu voor Christus geheers het, besonder wreed was en in hierdie eerste dag gee hulle al daar die wreedheid van hierdie Assiriërs. So dit was in die tyd dat Jonat sy bediening in Israel gehad het. En dan sien 'n mens natuurlik daarso en 'n mens kan sien na die effek van Jonas se prediking, as ek net so 'n bietjie kan vorentoe spring in ons les. Die effek van Jonas se prediking, hoor hierso. Ek het dit gelees op 'n website van glasstree.com en dit sê die gevolg van Jonas se prediking. Hy sê hierso die Assiriese koning Shalmaneser die 3de wat woonagtig was in die stad Kalu was besig om te sterf in die tyd. En sy seun Shamshi Adad die 5de was verorden as die nuwe kroonprins om die opstand van sy broer Assurbanipal wat leiding geneem het teenoor 27 stede en die koning van Ninive te stuit. So hulle het hierdie nuwe prins aangestel om hierdie opstand van die broer te stuit. Nou Jonas se sending was dus 'n sukses want Assirië se uitbreiding na die Middellandse kus was gestaak vir ten minste 80 jaar. Nou ja, hierson ons lesie sê hulle daarso 75 jaar wat miskien 'n bietjie meer korrek kan wees. So vir 75 jaar was hierdie Assiriërs kalm gewees. Hulle het nie verdere oorlog gaan voer nie. So ons kan sien die gevolg eintlik van Jonas se prediking. So hier op die einde van die lesie vra hulle, dink ons dat dit enigszins verbasend was hoekom Jona nie wou gegaan het na Ninive nie. Ja, natuurlik. Ninive is in vandag se tyd noordelike Irak. En vra nou maar tot vandag toe dat of
As God jou nou na Irak toe wil stuur vandag, of jy nie ook so huiwerig soos Jona sal wees nie. Kom ons behandel net gou vinnig die vraagie daaronder. Om van die Here af weg te vlug, het jy dit al ooit probeer doen? Indien wel, het dit gewerk? Wat te lesse behoort ons, behoort die mens uit hierdie fout uit te leer? So lesers, julle kan vir ons julle gedagtes gee onder in die comments en laat hoor van julle wat dink julle of het julle dit al gewaag om van die Here af weg te vlug. David? Amen, baie dankie leraar en luisteraars en kykers. Ons wil u graag aanmoedig asseblief om saam met ons die lesie te bespreek en u bydra te lewer in sake veral die vraag wat hier onder is. Het jy al van die Here al weggevlug? Ek het al in 'n baie baie diep put en die Here het my daai baie diep put uit gaan uithaal. Die Here se genade is groot en oneindig. Asseblief moedig julle aan om saam met ons die lesie te bespreek. Ons hoor baie graag van julle. Baie dankie leraar Herman. Ons gaan na maandag toe vir 13 September. Maandag vir 13 September, 3 dae van rus. Nou dis nogal snaaks, rus. Ek dink dit was alles behalwe rus gewees. Hierso het hulle nou hierdie storm was nou op die see gekom en hulle probeer uitvind nou wat gaan nou hier aan. En hulle kry hierso vir Job, hy slaap daaronder. Vra van wat maak jy? Wie is jou God? Bid tot jou God. Hoekom lê jy in slaap? Ons is dit reg dat ons moet gesink word deur hierdie storm. En hy sê vir hulle wie hy is en wie hy aanbid en toe hy vir hulle sê wie hy aanbid en hoekom hy daar is, toe het hulle baie bang geword. Want hy het vir hulle gesê, dis as gevolg van my wat hierdie storm is. Nou wat moet ons doen? Julle moet my oorboord gooi. En hulle natuurlik hulle self boeglam geskrik. Ons kan nie dit doen nie om oorboord gooi nie. Teekom magtig is hy God. En op die einde van die dag het hulle probeer roei, maar het gedreig. Die storm het gedreig om hulle te sink en hulle toe besit om vir ou Jona toe nou maar in die water te gooi. En die oomblik toe hy die water slaan, toe is die see stil. En hier sak hy onder in die water in. En dan vra hulle ons moet kyk hierso na Jona hoofstuk 2 vers 1 tot vers 9. En ek lees vir ons. En Jona het tot die Here sy God gebid, hy ingewande van die vis. Wat 'n vis is hierdie? Sien Jona se lewe was gered gewees deur die Here, nie 'n reddingsbootjie wat hulle hom gegooi het nie of 'n reddings 'n tou nie, maar die Here het 'n vis gestuur. En laat my nogal dink aan die vis toe Jesus aangekla was dat hy dat sy eie disippels nie tieners en offergawes gee nie of 'n tempelbelasting gee nie. Toe sê hy gaan vang 'n vis en uit daai vis uit as jy hom oopsny sy maag sal daar hierdie muntstuk wees. Maar in elk geval, hier word hy ingesluk deur 'n vis, is natuurlik iets wat die wêreld baie betwis. Onmoontlik, want ons weet hy was vir 3 dae en 3 nagte, soos wat die Bybel sê, maar hy was vir 3 dae was hy in hierdie vis se maag gewees. Kom ons kyk wat gebeur. En Jona het tot die Here sy God gebid uit die ingewande van die vis en gesê: "Uit my benoudheid het ek die Here aangeroep." En hy het my verhoor. Uit die binneste van die doderyk het ek geroep om hulp. U het my stem gehoor. U tog het my in die diepte verwerp, in die hart van die see, sodat 'n storm my omring het. Al u bare en u golwe het oor my heen gegaan. Toe het ek gesê, ek is weggestoot, weg van u oë. Tog sal ek weer u heilige tempel aanskou. Waters het my omring tot aan die siel toe. Die vloed was rondom my, seegras was om my hoof gedraai. Ek het afgedaal tot by die grondslaaf van die berge. Die grendels van die aarde het my vir altyd ingesluit. Maar U het my lewe uit die kuil opgetrek, Here my God. Toe my siel in my versmag het, het ek aan die Here gedink en my gebed het tot by U gekom in U heilige tempel. Die wat nietige afgode vereer, verlaat die een wat hulle godentieren is. Ek daarenteen sal aan U offer met 'n stem van lof. Wat ek beloof het, sal ek doen. Die heil behoort aan die Here. So hier sien ons, na 3 dae kom hierdie man tot bekering en hy besef, okay, Here, ek sal gaan. Ek hou nie van hierdie mense nie, is wrede mense, hulle het ons al so baie kwaad aangedoen,
Maar hier is ek nou, ek kan nêrens anders heen gaan nie. Here, nou roep ek tot U. Wat so interessant is, hy's daar in daardie moeilike omstandighede as gevolg van sy eie harrekopgeit. Omdat hy harrekwaas is en nie vir die Here wil luister nie. Hy's ongehoorsaam aan die Here. Hy gaan die teenoorgestelde kant. En hier is hy in die moeilikheid en hy roep tot die Here. Hy het geloof en hy weet dat maar die God wat ek kan bid is 'n genadige God, 'n vergewensgesinde God. Hy het geweet as hy tot die Here bid, gaan die Here hom vergewe. En dit is so waar en baie van ons besef dit nie. Die Bybel sê vir ons in 1 Tessalonisense 5 vers 17, bid sonder ophou. Daar is geen omstandighede waarin jy is waar die Here nie jou gebed sal hoor nie. Ons lees in Matteus 12 vers 20, 'n geknakte riet sal hy nie verbreek, 'n lampet wat rook sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot oorwinning uitbring. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Al is jy die oorsaak van jou omstandighede, die Here wil ons red. Hy wil ons red. Daar's twee keer waar hy die tempel van die heilige tempel van die Here noem hyso, is in vers 4 toe het ek gesê ek is weggestoot weg van die oë, tog sal ek weer u heilige tempel aanskou. In ander woorde het gesê as ek nou maar doodgaan, Here, u sal my kom wakker maak met die opstandingsdag en ek sal u tempel aanskou. Maar dan in vers 7 sê hy, toe my siel in my versmag het, het ek aan die Here gedink en my gebed het tot by u gekom in u heilige tempel. So waar beskou hy God? God is in sy tempel en wanneer ons tot die Here roep, hoor hy in sy tempel en God is nie doof nie. Hy het nie gepraat van die tempel by Jerusalem nie, maar die hemelse tempel, die hemelse God. Wat my interessant is, hulle sê dat 'n walvis, ek het nou gaan ondersoek doen, ek het gaan navorsing doen. As ek sê navorsing, dan bedoel ek Google. En die navorsing het vir my gesê dat 'n walvis kan tot 56 km per uur swem. Nou vir 3 dae is dit oor die 4000 km ver. Maar waar word hy uitgespoeg? Hy kon enige plek in die wêreld uitgespoeg geword het deur hierdie vis. God spreek tot die vis en hier word hy uitgespoeg. Daar by die kus, by die strand, wat naby die plek is waarheen hy moet gaan om hierdie boodskap te bring. Hoe goed is die Here net nie. Ons lees hierso soms die laaste vraag hieronder, soms bekeer 'n mens net 'n wegbreek om weer perspektief te kry. Die verhaal van Jona wat op 'n wonderbaarlike binne in die vis oorleef het, op 'n wonderbaarlike wyse binne in die vis oorleef het, is natuurlik 'n besonder buitengewone wonderwerk. Hoe dit ook al sê, om die omstandighede waarin 'n mens gewoond is te verlaat, stel jou in staat om daardie omstandighede vanuit 'n nuwe invalshoek te beskou en weer perspektief te kry. Hoe so? Dit is so waar. Gesels saam met ons, al wat ek kan sê hierop is, en ek raad dit aan vir elke mens, vir al mense wat in die evangelie werk. Broers en susters, ons het wegbreek nodig. 'N Mens het nodig om so gereeld as moontlik weg te kom van alles af waar net jy en die Here alleen kan spandeer 'n dag of 2 of 3. Waar jy in die Here kan met die Here kan praat, waar jy kan huil, waar niemand is nie, jy regtig aan die Here kan oopmaak, waar net jy en die Here alleen is. Hierdie is baie baie belangrik. Die Bybel noem dit 'n vas. Jy hoef nie sonder kos te gaan nie. Jy kan miskien net eenvoudige kos eet, maar gaan skakel die wêreld uit vir 'n dag of 3. Spandeer God saam met die Here. Ek het elke keer soveel voordeel daaruit getrek. Dit was baie keer my behoud geweest. Leraar, ek is nou al oor my tyd. Ek vra om verskoning. Sal leraar dan vir ons Dinsdag doen 14 September 'n voltooide sending. Dankie leraar. Yes, 'n voltooide sending. Nou, in vergelyking met ander stede en dorpe in Israel was Ninive massief geweest en dit staan sommer daarso in Jona 3 vers 3 dat hierdie 'n baie groot stad was. Nou, ek wil net hierso met julle deel oor Ninive. Nou Ninive was die hoofstad van Assirië geweest. En dit, soos ek nou gesê het, in hedendaagse tyd is dit in noordelike Irak. Nou Ninive was gebou in die geskiedenis deur Nimrod, volgens Genesis 10 vers 10 en 11, en Ninive was baie groot gewees, soos hierdie teks nou vir ons sê in Jona 3 vers 3. Nou dit was 'n stad vol boosheid gewees, so hierdie stad was definitief nie volgers van die ware God nie, hulle was boos gewees.
En natuurlik het Naam gepraat oor Ninive se boosheid in Naam 2 vers 8 tot 13 en Naam 3 vers 1 tot 19, as die kykers dit ook wil gaan lees, om perspektief te kry wie hier Ninive is. En wat interessant was, nou dat jy gesê dat die vis hulle om daar gaan uitspoeg het, nie weer terug in Jaffo nie, maar daar bietjie meer noord na Assirië se kant toe. En wat interessant is, die Ninivite se God was Dagon gewees. En Dagon was 'n mens vis God gewees. En kyk, hoe kan God omstandighede gebruik om ons sending te verryk? Nou, hy laat Jona insluk deur 'n vis. Hy is 3 dae en 3 nagte in daardie vis. Hulle sê moontlik as jy so lank in maagsappe was en dan sou dit miskien die pigment so 'n bietjie uit jou vel uit afgeëet het en dan sou Jona moontlik baie witter gewees het toe hy uitgespoeg is daarso op die kus. Nou kyk net hoe werk dit nou in Jona se voordeel. Hulle aanbid 'n visgod en hier kom 'n vis en spoeg 'n mens uit, 'n profeet met 'n boodskap wat tot sy voordeel werk, want nou is daar 'n groter kans dat hierdie mense nou na Jona gaan luister ook, want hulle God het 'n profeet uitgespoeg en hierdie profeet het 'n ernstige boodskap vir hulle. Nou terwyl Jona deur Ninive gaan, verkondig hy toe nou die boodskap wat God hom gegee het. Nog net 40 dae en Ninive word verwoes volgens Jona 3 vers 4. Nou die Here draai duidelik nie doekies om nie. Hoewel die presiese besonderhede nie verskaf word nie, het hierdie waarskuwing duidelik nie op dooie ore geval nie, aangesien die mense van Ninive almal tesame besluit het om dit ter harte te neem. So hierso sien ons dat hierdie mense het toe die boodskap gehoor en hulle het geluister. Nou in ons lesie sê hulle ons moet vergelyk Jona 3 vers 6 tot 9 met Jeremia 25 vers 5, Esegiel 14 vers 6 en Openbaring 2 vers 5. So kom ons gaan lees dit gou vinnig, Jona 3 vers 6 tot 9. En die berig van die koning van Ninive het die berig het die koning van Ninive bereik het, het hy opgestaan van sy troon en sy mantel afgehaal en in rougewaad gehuld in die as gaan sit. En hy het in Ninive laat uitroep en sê, op las van die koning en sy groot manne, geen mens of dier, beeste of kleinvee mag aan iets proe nie. Hulle mag nie wei of water drink nie, maar mens en dier moet 'n rougewaad om hê en hulle moet ernstig tot God roep en elkeen moet hom van die verkeerde weg bekeer en van die onreg wat aan sy hande kleef. Wie weet of God nie sal omkeer en berou sal hê nie, sodat hy hom afwend van die gloed van sy toren en ons nie vergaan nie. So dit is wat daar so staan in Jona. Nou hulle sê ons moet dit gaan vergelyk met Jeremia 25 vers 5. Jeremia 25 vers 5. Kom ons gaan lees dit gou-gou. Met die woorde bekeer julle tog elkeen van julle verkeerde weg en van die boosheid van julle handelinge en woon in die land wat die Here aan julle en julle vaders gegee het van eeu tot eeu, is wat Jeremia ook sê. So ons kan sien wat hierdie koning sê en wat Jeremia ook aanbeveel is min of meer dieselfde. So ons kan die afleiding maak dat dit regtig ware bekering was wat hierso aangaan. Die koning se woorde was kort en kragtig op die man en vrou af, maar nietemin toon dit 'n teologiese korrekte begrip oor ware berou en bekering. Toe Jona gespreek het, het die Here, het die Heilige Gees seker op 'n kragtige wyse in die harte van die stad se inwoners gewerk. So hierso kan ons sien daardie kragtige getuienis en waarskuwing van Jona het toe in die harte van die mense gewerk. Kom ons kyk na die vraggie daaronder.
Hoekom is berou en bekering so 'n noodsaaklike deel van 'n mens se Christelike wandel? Wat beteken dit om jou daadwerklik van jou sondes te bekeer, veral daardie wat 'n mens so aanhoudend doen? Nou kykers, natuurlik is bekering van kardinale belang. Ek dink maar net in my beste teksie of die teksie wat ek baie van hou in die Bybel, Esegiel 33:11 sê, dat die Here het geen welbeha in die dood van die goddelose nie, maar dat die goddelose hom sal bekeer en lewe. Jy sien, God het dit wat die beste is vir ons in oë. As ons bekeer, sal ons lewe en dit is wat God wil hê. Hy wil hê ons moet 'n ewigheid saam met hom spandeer. David? Amen. Baie dankie leraar. Ja, baie beslis. 'N mens kan nie sonder bekering groei nie. Hulle sê hoekom is berou en bekering so 'n noodsaaklike deel om te kan groei? En as 'n mens nie groei in die geestelike sin nie en jou geestelike lewe nie, gaan jy agteruit gaan. Enige kind wat gebore is wat nie groei nie, se lewe is in gevaar en hulle is gebreklik. Hulle kan nie verder vorm nie, van nut wees vir die samelewing nie, wat baie hartseer is natuurlik. Baie dankie leraar. Leraar Herman, Woensdag 15 September, 'n onstoke rustelose sendeling. Ek kan nie hierdie gedeelte verstaan nie. Ek wil net hierdie eerste paar woorde hierso in die lesie sê, hoofstuk 4 begin met Jona wat woedend is vir God omdat sy uitreik so suksesvol was. Maak nie sin nie, nee. Partykeer voel 'n mens ongelukkig omdat dit nie 'n goeie uitwerking gehad het, omdat dit nie baie suksesvol was nie, maar hierdie man, 'n hele stad kom tot inkeer en hy's ongelukkig daaroor. Dit gaan my verstand te bowe. Maar kom ons lees, ons is in Jona hoofstuk 4. Dit is nou ons stoker rustelose sendeling vir 15 September. Jona 4 vers 1 tot 11 lees soos volg. Maar Jona was hieroor erg ontstemd en hy het kwaad geword. Toe bid hy tot die Here en sê, ag Here, het ek dit nie gedink terwyl ek nog in die land was nie. Daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is, lankmoedig en groot van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. O Here, neem dan tog my lewe van my weg, want dit is vir my beter om te sterwe as om te lewe. Daarop sê die Here, het jy rede om vertoornd te wees? En Jona het die stad verlaat en aan die ooste kant van die stad gaan sit. Daar maak hy toe vir hom 'n skerm en hy gaan daar onder in die skaduwee sit totdat hy sou sien wat met die stad gebeur. Toe beskik die Here God 'n wonderboom en laat dit oor Jona opskiet om te dien as skaduwee oor sy hoof om hom van sy onstemmigheid te bevry. En Jona was baie bly oor die wonderboom. Maar God het die volgende môre toe die dag breek 'n wurm beskik en die het die wonderboom gesteek sodat dit dor geword het. En met sonop het God 'n gloeiende oostewind beskik en toe die son op die hoof van die Jona steek, het hy magteloos geword en gewens dat hy mag sterwe. En gesê, dit is vir my beter om te sterwe as om te lewe. Toe sê God vir Jona, het jy rede om vertoornd te wees oor die wonderboom? En hy antwoord, ek het rede om vertoornd te wees tot die dood toe. Verder sê die Here, jy wil die wonderboom spaar waar jy geen arbeid aan bestee het nie en wat jy nie groot gemaak het nie, wat in een nag ontstaan en in een nag vergaan het. Maar ek mag nie Ninive, die groot stad nie, nie spaar nie, waarin meer as 120.000 mense is wat die onderskeid tussen die regter en hulle linkerhand nie weet nie en baie vee. Nou wat vir my interessant is dit is waar die boek Jona eindig. Dit stop daar. Ek is nogal verbaas oor hierdie man. Maar wat vir my so uitstaan is, dat God omgee vir daai bose stad. Dat hy omgee nie net vir sy volk nie, maar dat hy ekstra moeite doen en 'n profeet stuur wat ook ekstra moeite nodig het om sy hart te bekeer. En hierso kan jy amper sê, slaan God twee vlee met een klap. Hy werk aan Jona se persepsie en die Here leer hom 'n les
En ook hierdie volk, soos wat Lera reeds gesê, die uiteinde was dat daar so by die 80 jaar nie oorlog was nie. Lesie sê vir ons, hier het ons bewys dat die Here se ware volgelinge, wat selfs profete insluit, soms spasie vir geestelike groei het, nog oorwinning het om te behaal. En dit is wat mense nie altyd besef nie, wat hierdie gedeelte basies sê is, selfs predikante, geestelike werkers, is ook mense, het ook dinge waaraan daar gewerk moet word, is ook maar sondige mense wat stoei met sondes, is nie volmaak en perfek nie. En daarom is dit belangrik om nie op te kyk na die geestelike leiers nie, maar altyd na Jesus te kyk, want 'n mens gaan ons teleerstel, ons gaan ons self teleerstel, maar kom ons hou ons oë op Jesus gerig. Hier is 'n aanhaling uit Prophets and Kings, bladsy 271, en het sê, toe Jona hoor dat God ten spyte van Ninive se groot boosheid besluit het om die stad te spaar, dat die mense tot inkeer gekom en hulle in sak en as bekeer het, moes hy die eerste gewees het om hom oor God se wonderbare genade te verheug. Tog gee hy om aan kommer oor, wat as die mense my as 'n vals profeet begin sien, sy reputasie, die waar hy beskerm, dat die mense in daardie ellendige stad oneindig meer waarde as sy reputasie gehad het, het hy uit die oog verloor. Oh wow! Die Here toon ongelooflike geduld hierso met hierdie profeet, want die Here is net so lief vir hom soos wat hy is vir hierdie mense in hierdie stad. Hy is net so lief vir die mense in hierdie stad soos wat hy is vir sy profeet wat hy geroep het. En is nogal interessant, die Here red hom, die Here tree vir hom en die Here gee vir hom 'n boom om hom te beskerm, om vir hom te sorg dat in die skaduwee is, die Here hou sy hand oor hom in 'n sekere sin dat die son hom nie moet verskroei nie. Ten spyte van die feit dat hy so ongehoorsaam aan die Here is, maar daai genade wat die Here vir hom gee ten spyte van sy ongehoorsaamheid, beskou hy as ek moet dit hê, hoekom vat die Here dit weg? Maar die genade van daai mense wat hulle gekry het, dit was nou onregverdig geweest. En volgens hierdie wil dit my voorkom, hy het gedink, ja, nou gaan almal dink ek is 'n valse profeet. En nou wil ek, my tyd is so te sê verstreke, maar ek wil baie graag Lukas 9 vers 51 tot 56 lees, want dit is baie belangrik. Dit sê, en toe die dag van sy opneming naderkom, het hy sy aangesig gerig om na Jerusalem te reis en boodskappers voor hom uitgestuur en hulle het vertrek en in 'n dorp van die Samaritane gekom om vir hom klaarigheid te maak. En hulle het hom nie ontvang nie, omdat hy na Jerusalem opgereis was. En toe sy disippels, Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia gedoen het, maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danige gees julle is nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red, en hulle het na 'n ander dorp vertrek. En hierdie is my so belangrik. 'n Mens vra die Here vir vergifnis vir dinge wat jy verkeerd gedoen, dinge waaraan jy skuldig is, jou eie harrekwasgeit, jou eie domgeit, maar 'n mens kan nie jouself vergewe nie, en daarom voel 'n mens baie keer, die Here kan my nie vergewe nie. Maar kyk net hierdie woorde, Jesus het nie gekom om ons te vernietig nie, maar om ons te red. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Maar wat sê vers 17? Luister baie mooi. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie. Nie om ons te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Broer en suster, as daar 'n sonde is wat u voel u self nie voor kan vergewe nie en God u nie kan vergewe nie, dis nie waar nie. Dis die duiwel wat daai leuns vertel. God is angstig om te vergewe. Of dit nou 'n heiden is en of dit nou 'n profeet is of dit nou ek of u is of wat ook al is wat ons gedoen het, die Here smeek ons dat ons na hom toe sal kom, want net hy kan ons vergewe en ons skoon was. Ek eindig af, hoe kan ons leer om die tipe medelee en geduld met ander te hê wat God het, of ten minste hoe om daardie soort medelee en geduld te weerspieël? Deel asseblief saam met ons u gedagtes. En ek wil graag die aanmoedig wat voel hulle word geseën deur hierdie program, as u die pad oop vind om asseblief vir ons 'n donasie te stuur. Die besonderhede is hier onder in die bespreking of in die beskrywing van die video. Ons sal dit baie waardeer of u kan ook 'n duimpie knoppie druk
en registreer as jy nog nie geregistreer het op ons YouTube-blad nie. Donderdag 16 September, 2 Rigtingstraat. Gerard Herman? Ja, so hier sien ons, Jona staan nou voor 'n 2 Rigtingstraat en ek dink baie van ons het al by 'n 2 Rigtingstraat gekom. En die lesie sê vir ons dat Jona skep klaarblyklik meer probleme as wat hy kan oplos. Nineve was weliswaar 'n gevaarlike plek, tog is dit nie die stad se inwoners wat hierdie probleem nou is nie. So wees nou hierdie probleem. Hierso word Jona die probleem. Daarenteen is Jona die vlieg in die salf in hierdie verhaal hier op die einde, soos die les sê. So in hierdie verhaal sit God die onwillige profeet agterna. Hy weet dat Jona hierdie sendingsreis na Nineve net so brood nodig het as wat die mense van Nineve die behoefte aan Jona se preding kan nodig gehad het. Jy sien, as God ons op 'n sendingsreis stuur, is dit nie te sê hy stuur ons net vir daardie mense nie. Maar baie kere of meestal stuur hy ons op 'n sendingsreis vir onsself, sodat ons self kan leer daarso uit. Nou die boekie Judas in vers 21 sê, maar julle geliefdes moet julle self in die liefde van God bewaar. Wat beteken dit? En hier sien ons natuurlik, Jona het die probleem gehad hierso dat hy homself nie in die liefde van God bewaar het nie. Hy het nie God se liefde in sig gehou nie. Want soos David nou vir ons gesê het, is dat Jona het gesê hy het toe God hom wou gestuur het, het hy al daar in Jerusalem gedink aan hoekom hy nie wou gaan nie. Dit was selfsugtige doeleindes omdat hy geweet het dat hy dien 'n genadige God, 'n God wat mense wil red. So Jona het eerder gegaan op sy selfsugtige ambisies as om in God se homself in God se liefde te bewaar en hierdie mense 'n kans op verlossing te gee. Nou om die liefde en genade van God eerstehands te ervaar is nie 'n eenmalige gebeurtenis vir die gelowige nie. Een manier om te verseker dat 'n mens in die liefde van God te bewaar is om na ander uit te reik. In die daaropvolgende verse sê Judas dat ons oor ander moet ontferm en hulle moet red deur hulle uit die vuur te ruk. So sien, as jy jou lewe wil verryk, as jy jouself wil bewaar in die liefde van Christus, is dit om betrokke te raak by uitreiking, om betrokke te raak by die verlossing van ander mense. En dit is hoe jy jouself bewaar in die liefde van Jesus. Judas 20 vers tot 23 sê, vir hulle die vraag, hoe hou dit wat Judas hier skryf verband met die verhaal van Jona? Wat sê dit vir die leser? So kom ons gaan daarso na Judas 20 tot 23. Nou natuurlik, Judas is daar die een hoofstuk boekie net voor Openbaring. En hulle sê ons moet lees 20 tot 23. Maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. En julle self in die liefde van God bewaar terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. En aan sommige wat twyfel moet julle barmhartigheid bewys. Maar ander moet julle met vrees red deur hulle uit die vuur te ruk en ook die kleed moet julle haat wat deur die sonde bevlek is. So wat sê dit vir ons wat dit lees? Dit sê natuurlik dat ons moet beywer met die werk van die Here. Dat ons moet net so 'n liefde in ons hart hê vir siele soos God 'n liefde het om siele te red. Onder aan die lesie vra hulle: hoeveel tyd bestee jy aan uitreikingswerk?
Hoe lei hierdie soort werk 'n mens om geestelik gesproke ware rus in Jesus te vind? Nou luisteraars, soos ons gesê het, ons wil van julle hoor. Gee ons julle antwoorde en laat weet ons met wat se uitreikingswerk julle betrokke is en hoe dit jou lewe self verryk en om ware rus in Jesus te vind. David? Amen. Amen, dankie leraar. Vrydag vir 17 September het twee aanhalings hierso. Die een is uit Prophets and Kings en Christ Object Lessons. Gaan lees gerus daarso in die in ons lessies. Die van julle wat nou nog nie lessie het nie, ons het die lessie beskikbaar hier onder in die beskrywing van hierdie YouTube video waar u daarop kan klik en u kan dan die les in PDF vorm kry. U kan ook op ons webtuis te gaan, sabbatskoolles.weebly.com, waar het ook beskikbaar is, en ook op ons Facebookblad, sabbatskoolles, kan hier, het word ook elke dag daar so geplaas. Ek wil graag hierdie laaste ene lees, Christ Object Lessons, bladsy 232, en ek wil vraag, leraar Herman of leraar vir ons kan kommentaar lever oor wat hier so staan. So, dit sê, ter duisende kan op die eenvoudigste maniere en met die mees beskeie methodes bereik word. Die mees intellektuele persone, diegene wat as die wêreldse mees begaafde mans en vrouens gevier word, word dikwels deur die eenvoudige woorde van een wat die Here liefhet, verkoek. Deur die woorde van iemand wat met dieselfde gemak as wat die wêreldling oor sy of haar diepste belangstellings praat, oor die liefde van Jesus kan praat. Hoe waar is hierdie in die leraar? Dit is so waar. Want mense dink baie keer hulle is nie bevoeg om die werk van die Here te doen nie, of hulle ken nie die leerstelling so goed nie. Maar baie keer is dit die kleinste dingetjies wat ons vir mense doen wat 'n baie diep indruk op hulle lewe kan druk. Net 'n smile of net om 'n oor te gee om te luister, kan mense klaar nader trek na die liefde van Jesus. Ek sê altyd, daar soos 'n gesegde, verkondig die evangelie, en as dit nodig is, gebruik woorde. Amen. Amen, baie waar, dankie leraar. Dit is so waar, die Here het elkeen van ons geskaap, en ons elkeen het sy eie manier, hoe om homself te dra, hoe om te praat, hoe om iets oor te dra. En, daar is baie mense wat nie hou van die manier hoe ek te doen nie. Daar is mense wat miskien nie hou van die manier hoe leraar te doen, alhoewel almal sê vir my hulle hou van leraar se manier. Maar daar is mense wat slegs u kan bereik. Mense wat die manier hoe u die boodskap gaan oor, die manier hoe u self dra, die manier hoe u praat, dit is die enigste manier hoe daai persoon bereik kan word. So wanneer die Here mense op ons pad bring, want ons Here bid, Here asseblief, is hierdie geleentheid wat u wil hê, ek moet die evangelie verkondig of van u liefde praat of getuig van wat die Here doen in my lewe. En moenie bang wees om te praat nie. Moenie dink ek het nie die woorde nie. Ek het nie ek is nie 'n bekende spreker of ek het nooit geleer hoe om te praat nie. Dis nie hoe die Here werk nie. Dis hierdie tipe mense wat die Here opgeroep het nie. Die mense in elk geval, die groot predikers in ons kerk, is juis mense wat nie kon praat nie. Die meeste van hulle was juist mense wat verskriklik bang was om voor mense te praat, maar die Here het hulle wel in staat gestel, omdat hulle bereid was, ten spyte van hulle onvermoë, het hulle nog steeds gepraat en die Here het aangevul. En so kan die Here mense bereik, al is dit een siel, deur u manier hoe om die boodskap oor te dra. So moet nooit dink dat u onvoldoende is nie, want ons aanbid 'n wonderbaarlike God. Ons sit met 5 vrae vir Vrydag. Die eerste ene is 'n profeet van die Here wat ontsteld is omdat die mense na wie hy gestuur is God se verlossing aanvaar het. Ja, ek verstaan dit ook nie. Hoe verstaan 'n mens Jonas se houding hier? Wat 'n kragtige voorbeeld van God se groot geduld met sy kinders, selfs wanneer hulle optrede nie strook met die lig wat hulle ontvang het nie. En ja, ons het dit al bespreek, ons het al daaroor gepraat, die genade van die Here wat so groot was op Jona, of teenoor Jona,
Maar net so was sy genade groot ook gewees oor hierdie heidense nasie, want soos leraar reeds genoem het, die groot dinge wat hulle aangevang het, die boosheid was regtig 'n bose nasie gewees. Dit vertel ons net die Here sal nooit weier om te vergewe nie. Hy is altyd daar, soos ek nou gelees het, geknakte riet en 'n lampet wat rook, gaan hy nie uitdoof nie. Vraag 2 sê, Jonas se verhaal sê vir 'n mens dat die Here hom nie net besig hou met die redding van persone wat nog nie die waarheid gevind het nie, maar ook met die transformering van die wat reeds in hom glo. Hoe kan 'n mens 'n ander hart ontvang en hoe kan 'n nuwe gees by 'n mens posvat? Selfs al ken jy al reeds die Here as ook die teenswoorde waarheid. 'n Mens kan die waarheid ken, maar dit kan jou ook transformeer. Hoe verskil die twee dinge van mekaar? Leraar Herman, wat sal leraar sê daarso? Veral die laaste gedeelte. 'n Mens kan die waarheid ken, maar dit kan jou ook transformeer. Hoe verskil die twee dinge van mekaar? Wel, dit het my nou net laat dink aan die Laodicensiese kerk in Openbaring. En daarso staan in die brief aan die Laodicense, en ek ken jou werke dat jy nie koud en ook nie warm is nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg, want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. En hier kom die oplossing. Hier kom die oplossing. Ek raai jou aan om van my te koop goud. Ons moet daar die waarhede weer by Jesus gaan kry, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, daardie kleed van geregtigheid, dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf sodat jy kan sien. So hier's die oplossing. Amen. Ons moet gaan kyk na ons lewe, gaan introspeksie doen en weer sê, Here, ek is gewillig. Here, help U my weer. Help my weer om op die regte pad te kom. Gee my daardie water wat daardie waarheid wat soos goud gelouter is, en gee my weer U kleed van geregtigheid wat ek so nodig het. En dit spreek met ons as eindtyd kerk direk aan. Doen dit nie. Dat ons partykeer soos Jona kan wees, is dit nie waar nie. So lesers mag julle ook introspeksie doen en ook weer teruggaan na Jesus toe vir die oplossing. Amen, baie dankie leraar, baie baie waar. Vraag 3 sê, lees weer Judas. Kijk, Judas het mos net een hoofstuk, so hy is nie baie baie lang nie. Wat is die kernboodskap van hierdie Bybelboek en hoekom is dit reeds relevant vir die hedendaagse kerk? So ons wil die aanmoedig gaan lees die boek Judas, dit is net voor Openbaring, en gesels dan met ons en vertel vir ons, wat dink u is die kernboodskap van hierdie Bybelboek en hoekom is dit vandag nog so relevant? Vraag 4 vra, om jou vir die verlossing van ander te beywer is 'n ware belewenis. Hoe is dit dat hierdie belewenis so 'n goeie uitwerking op 'n mens het? Ja, hulle sê, daar's niemand wat soveel leer soos die onderwyser nie. Die persoon wat ander leer, leer die meeste. Want wanneer jy gaan ondersoek instel, wanneer jy jou studie voorberei, studeer en kyk jy soveel dieper as wat jy dit sou gegee het. En 'n mens leer soveel meer. En wanneer 'n mens daai tyd spandeer in die woord van God, of wanneer 'n mens bid vir daai mense vir wie jy probeer bereik, dan kom 'n mens nader aan die Here. Dan kom ons nader daar in die hart van God. En wie's daar teen die hart van God? Jesus Christus. En sy lig skyn dan in ons. En ons kan begin skoonmaak en hy kan ons reinig, want ons spandeer tyd saam met hom. Iets wat leraar wil byvoeg daarso by vraag 4? Ja nee, dit is waar. Ons moet nader en nader aan Christus leef, sodat ons lewe meer en meer getransformeer kan word. Dit is so waar. Amen. Dankie. Dankie leraar. So, vir die laaste vraag hierso sê vir ons, ten spyte van die goeie redes wat Jona gehad het, of wat hy na sy mening gehad het, om nie na Ninive te gaan nie, het die Here hom gewys hoe verkeerd hy in werklikheid was.
Watter houding het ons dalk teenoor ander wat dieselfde verkeerde houding as Jona weerspieël? Nou, hierdie verhaal van Jona is eintlik 'n baie groot profesie of 'n leer gebeurtenis vir die volk van Israel. Dis 'n gebeurtenis wat hulle nog steeds vier, is een van hulle vakansies, een van hulle heilige tye, dan word hierdie verhaal van Jona oorvertel en daar word gepraat en wat dit alles beteken ensovoorts ensovoorts. Byvoorbeeld die Joodse se geskiedenis sê dat hierdie tyd wat Jona soontoe gegaan het, was juist die tyd rondom Yom Kippur, waar die Here ekstra geluister het en ekstra genadig was, en dis een van die redes hoekom hy nie wou gaan nie. Hoe waar dit is, weet ek nie, maar dis wat hulle geskiedenis leer. Maar as jy gaan kyk na hierdie verhaal van Jona en sy houding teenoor hierdie heidene, dit is hoe die Jode gevoel het oor die ander heidene. Hulle is dit nie werd nie. Hoekom moet ons die boodskap na hulle toe vat? En God het eintlik vir hulle 'n boodskap gegee deur hierdie hele ervaring van Jona. Die dat hy so stomp eindig. Ten minste het hierdie mense hulle self bekeer. Wat het jy gedoen, Jona? Jy het jou nie bekeer en jy was nog steeds harrekwas geweest. En soos wat leraar gesê het, ons as 70 Adventiste Kerk kan net so baie leer in daai opsig. Ons Afrikaanse kerk is besig om leeg te loop. Hoekom? Omdat daar nie vir ons genoeg gedoen word nie? Nee, nee. Ons saligheid, ons geestelikheid, niks met iemand anders ter uit te waai nie. Dit het uit te waai met onsself. Dis ons wat wegbly van die kerk af. Ons word nie weggedwing nie. Dis nie teen die wet om kerk toe te gaan nie. Ek praat nie van die inperking, ek praat van oor die algemeen. En die Here gaan dan mense bring, heidense mense, wat die Here se woord gaan vat en hulle gaan dit ernstig opvat en stede gaan hulle bekeer en hulle vir die Here gee en hierdie waarheid vorentoe vat. Dan moet ons nie kom en sê, ja maar wie is hulle nou om dit te wil doen nie? Ek sal my hele lewe in die kerk nie. Die Here het gesê, as ons dit nie gaan uitroep nie, gaan die klippe dit uitroep. So dit is ook 'n baie groot waarskuwing, baie groot les wat ons kan leer in hierdie verhaal van Jona. Iets wat leraar wil sê voordat ons afsluit met gebed? Ja nee, ek dink ook, vooral in die tyd wat ons nou leef, is dit 'n tyd waar mense oop is vir Bybelwaarheid. En ons moet hierdie oop deur met beide hande aangryp. Ons moenie laat allerhande ander teorieë en allerhande ander studies ons weghou om die evangelie te verkondig nie. Kom ons gaan doen dit nou sodat ons nie in die toekoms spyt is dat daar so ander mense die kerk inkom en hierdie boodskap met vier warm harte verkondig nie. Kom ons doen dit terwyl daar die deur oop is. Nou, kom ons wees nie soos Jona wat 'n afgaande duif geword het nie. Kom ons wees soos hoe God hom wou gehad het om 'n opgaande duif te wees, om hierdie boodskap nou met alle mag en krag te verkondig. Ek weet in laaste dae gebeure staan daar so, die laat reën gaan uitgestort word slegs op die wat besig is met die werk. Jy moenie wag tot daar die laaste reëns gaan uitgestort word om dan te begin werk nie. Nee, die laat reëns gaan uitgestort word op die wat werk. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, U het ons aangestel om u profete, om u priesterdom, om u verkondigers van die waarheid te wees in hierdie wêreld. Here, soos wat daar gevra is aan Jona, wat is jou werk, wat is jou roeping, wat is jou beroep? Here, ons het 'n roeping. Vlug ons weg van u af. Here, bring ons asseblief terug. Al beteken dit ons moet vir 3 dae in die maag van 'n vis vasgevang wees. Waar dit ook al vat, Here, asseblief bring ons terug. En sit ons weer op die pad van die verkondiging van u evangelie, want u woord sê hoe lieflik is die voete van hom wat die evangelie van goeie hoop bring. Here, help ons asseblief om bereid te wees. Die velde is wit, hulle is ryp, Here. Ons bid asseblief vir werkers. Here, sodat ons die werk kan klaarmaak en kan huis toe gaan. Dankie vir elke luisteraar, vir elke kyker, vir elke bydra. Mag u elkeen van ons ryklik seën tot ons volgende week weer bymekaar kom in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.